be bekommernisse wat mense het met goeie rede is, ehm um, hierdie instowwe is binne 'n jaar ontwikkel. Is dit nie hooploos te vanaand nie? Is hulle nog steeds veilig? Ehm um, is hulle nie net afgejaag ehm um, teen groot koste van veiligheid en doeltreffendheid of vir waarom ons sê dis om ons te prys om geld te maak nie. Ons behandel dit ook in die verslag. Nou, van interessantheid hierdie is nie die eerste keer wat 'n entstof binne 'n jaar ontwikkel is nie. In 2009 met die varkgrieppandemie is dit ook gedoen. Die probleem wat farmasieteiese maatskappye toe gevind het, is hulle het die entstof ontwikkel. Ehm um, daar was groot probleme met produksie. Hulle kon nie genoeg regtig betyds by die mark uit kry nie. En toe hulle uiteindelik kon genoeg by die mark uit kry dous varkgri basies verby en baie minder dodelik as wat mense gedink het en dous honde het nie 'n mark vir dit nie. So dit is baie hywerig vir belê. So dit was daar's die rede hoekom dit so lank begin vat het, dis daar's nie tegnologies nie dit was moontlik om dit te doen. Dis meer 'n finansiële ding as jy gaan nie massas geld op 'n ding spandeer as jy nie weet daar's 'n mark nie. Um Idees dan nou uit die weg geruim deur President Trump se Operation Warp Speed wat vir hulle gesê het ons sal die finansiële risiko vir julle afbestuur. So dis weg, sien, so, dit met die tegnologie is al moontlik vir 10 jaar om dit binne 'n jaar te doen as jy moet. Ehm um, tegnologie spesifiek rondom mRNA en Arval Vector het baie vooruit gegaan. Mense moet verstaan mRNA tegnologie is al van 1994 af in gebruik. Hulle het al in uh, 1994 die eerste keer begin sê maar ons kan 'n moontlike en stof met mRNA doen. Ehm uh, Moderna die maatskappy is in 2010 gestig. MediDulom en mRNA en stof het ontwikkel en het verskeie enstowwe op uh, gevorderde fases van kliniese toetsinge gehad, maar dit vat lank as jy nie 'n market het nie. Dis nou enstowwe vir Ebola en vir MEV en daai. En skielik toe die finansiële ding uit is, toe, toe kan hulle daai tegnologie toepas. Um die ander een is hierdie is een van die grootste wanbalanses tussen vraag en aanbod in die geskiedenis van uh, mediese goedere. En dit sê daar's regtig baie aansporing gewees en selfs met al die aansporing het daar slegs omtrent 6 of 7 maatskappye uit 200 dit reg kon kry. Hulle het nie konveiligheidstappe mis nie. Um verstaai hoe die hele wêreld kyk hier na en daai maatskappy weet ook as sy en stof ernstige newe-effekte veroorsaak of mense gaan um, ernstig siek maak of nie gaan werk nie, dan is dit realisties die einde van daai maatskappy. Hy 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 gaan nie sommer weer ooit vertrou word op enigiets hier. So hulle het ook hulle reputasie op die spel geplaas. Hulle het massa skapitaal ingestoot en hulle het die kans gevat en gehoop dat hulle dit kan regkry. En nie almal het nie, die meerderheid het nie, maar die wat het, is vinnig ontwikkel maar Gegewe die feit dat baie man finansiële risiko's gevoel was terwyl tegnologie reeds bestaan het en dit al gedoen is van tevore en dat hulle alaf hulle gedstap en nog steeds gevolg het, um, net in parallel eerder as in waterval um, wat goedkooprus eenvoudig het um, is die antwoord is vinnig ontwikkel maar uh, dit lyk asof dit dit behoort moontlik te wees in hierdie tyd. Dit is ook 70 jaar na die eerste ensto ontwikkel is wat 4-5 jaar gevat het en tegnologie het baie vorentoe gegaan.